Pelican Systems met sy hoofkantoor in Durban en 'n tak in Pietermaritzburg voorsien kommersiële en residensiële binnenshuise oplossings, waaronder ongedekte en pleisterplafonne, stapelmure en brandmure, toegangsvloere, sowel as hout, aluminium en vuurdeure. Die sukses van Pelican Systems is te danke aan gehalte produkte, buikdiens, betroubaarheid en innoverende maatreëls wat tyd en geld spaar. Pelican Systems gaan graag in vennootskap met sy klante op elke projek, verleen uitsonderlike diens en help hulle om van een projek na die ander 'n sukses te maak. Besoek hulle webwerf pelican.co.za vir 'n volledige lys voorraadhouers en produk en stelsel informatie. Pelican Systems is volkome toegewyd treskep van omgewings. Dis vir hulle lekker om te sien hoe geboue lewe kry.